Was het jullie geld voor yoga bergen? Heet me gezegd als nog, maar mijn geld is in die bank. Ze vat hier die. Ze zal het nodig krijgen, mijn baas.
En was nou jou gezeg en trek voor jou ander kleren aan. Jelle rij nou. Stuur je nog vrachtmotor aan eens? Tuurlijk. Maar moet lief. Hier lê goeie plaas. Hoe kan bewerk jou om nie vir die sien nie? Nee, dankie. Dis nie 'n boer se voet nie. Mens ek nou die dokter se voet was. Soms wil jy eindelijk wou sê. Jy was 'n goeie dokter. Nou jou enige ou kan 'n fout maak. Die mens is een redsankie en open met die prik. Jy ken ons die afgezagde ou Rimpie. Nie sê ek, nie een van julle ken my nie. Maar jy is bekommerd oor die kind. Ja, en oor jou ook. Piks is 'n plaasheer, die stad is vir hom vreemd. Dit sal maar moeilik vir hom wees. Hy moet hom net aanpas, sal. Dis nou vir die lewe is. Een aanhoudende aanpassing. Ek moes ook 'n aanpassing maak. 'N baie groter aanpassing. Marcina, ons sal goed wees vir hom. En die nooi gesê die kind moet by julle loop. Ja, Sina, die nooi het gesê, Susan, jy en Hannes moet vir Buxie sorg. En die nooi gesê, julle moet die kind hier wegvat, hier by sy eie huis. Sy het dit nie so gesê nie. Marcina, die kind kan nie hier bly nie. Die kind kan hier bly. Ek en nou Willem, ons sal vir hom sorg. Dit is buite die kwessie, Sina. Dis moes my eie bloedsuster se kind. En ek sy peetma. Dan is dit reg, Nonnie, as Nonnie so gesê het. Maar my hart heel vir my klein Bassie. Hy sal nie lekker bly nie. Daar by die groot plek. Ai, Konna. Die Nonnie het nog nie kinders nie. Nee, ons sal nooit kinders hê nie. Ons kan nie. Maar nou het die Here vir Nonnie 'n kind gegee. Maar dan, daar is 'n groot swaar hier. Ou Willem, ons is maar almal laat hier, jong. Maar wat kan ons doen? Maar dan, ek voel nie mooi oor dat my Bas by die mense is nie. Maar jy ken toch die mense? Dis die ou nooi se suster en Bas Hannes. Ek het Bas Hannes geken, maar ek ken hom nie meer nie. Nee, Bas dan. Jy het met Bas die nou vir haar man gegee wat hy nie moore drink. Willem. Waar kom jy daaraan? Ek is die skafwagter, Bas dan. Dis my werk om te kyk. Ek sien die jakkels wat die lammetjies soek. Ek sien die paafvader by die beestbykie. Ek sien die valk by die kekens. Dis my werk was dan. Ek is die plek se wagter. Maar wat kan mens doen, Willem? Die ou nooi het aan self gesê dit moet so wees. Maar Bas meen dat dit nie so gesê nie. En ek glo nie die ou nooi sê dit weet nie. Die kind sal die verandering bring. Ag, wat Willem, ons is vandag almal swartgallig. Alles sal wegkom. Jy sal sien. Sal ons sien, Bas dan. Die valk kan mos nie die hoender word nie. Ons sal hoor gee, Willem. Derwene is ver, Bas dan. Hoe sal ons weet? Ons sal weet, hy Willem. Dit beloof ek jou.
gaan saam. Uit. Kom aan. Kom aan. Ek het met jou gepraat, nie met hierdie stukbaard nie. Asseblief, Hannes. Hy gaan nie saam nie. Wat is dit nou, Bux? Wat is speelig hier is dit? Ek gaan nie so naar my hond nie. Kom nou. Moet jy dat ons mekaar nou recht van die begin al verkeerd verstaan? Oom, as my hond bly, dan bly ek ook maar liever. Ach, Hannes. Vaar die hond maar saam, Bas, Hannes. Hy is die kind en sy hart is leeg en seer. Hy hou nou aan die hond vast, Bas, Hannes. Dis al wat hy nog het. Ai, Bas. Och, die hond, hy kan nie hier bly nie. Hy sal wegloop. Hy sal soek die klein baas. Ons kan daar my plan maak, Hannes. Toe my man, wat sê jy? Goed. Maar ek wil geen noosies van die hond hebben. En ek gaan nu ook in die huis rondleggen. Dank jou, Hannes. Baie dank jou. Van die arme blikje wordt bij daai al dronken. Zes, toch. Hé, kom maar eens toe, Hannesje. Wat is haar naam, Bux? Sydney is haar naam nie, Tannie. Ek noem haar sommer lelik omdat sy so lieflik is. Hoe aardekie, is dit al so laat? Ek het gesê, ek wil nie die hond in die huis sien nie. En ongeduldig wees met hom, Janus. Hy is vreemd en hy is fijngevoelig. Fijngevoelig? Karel het hier die kind in haar oude skaap achter oorgelaat. Hy stort in die afgrond op het erf. Dit is een goeie plek hierdie, nee, my honde. Om Janus hou nie van ons nie, nee. Hulle het nie eers veel kos gegeen nie, nee. Ek weet, ons het ons geld, nee. Kom, ons gaan kiepjes veel kos, ons kan later kyk.
Denk jy ek sê groot maal vol kry met R5 se vleis? Ja. Mag jy my 3 pond boerewors asseblief oop? Stuur die lyntjie wat nou vir die dokter bly. Gys gaan meer 'n dokter nie. £4? Dis myne. Ag. Koop dan vir ons elkeen 'n koek met jou baie geld. Ja, jy's 'n nuwe ouetjie. Hoor, ons bietjie drink. Ek sal nie. Ooh, ekskuus. Hy drink die koekie. Hy gor natuurlik brandy saam met die dronkie lomwa. Jy los my oom uit, hoor jy? Wie cheek jy laat, wie cheek jy? Wait a minute, huh? Give my coffee, huh? Wie is jou Moses, sien, hoor jy? Kom, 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 wyk my Moses. Hy val, hy val. Oh, Susie, oh, Susie! What's going on with you? Light up! Light up! Light up! Light up! Hey! Hey! Stop it! Stop it now! No, don't stop! Don't stop! Come on! Come on! Hit him! Hit him! Look somewhere else! No, do not give me this clothing! Get out of it! Nick him! Run him!
Dank u, hem. Kom, Lela. Het jy beklei? Ja. Kyk hoe lyk jou voorkop. Ag, ek het al gewend en... Wag, bly net hier. Sit, jong. Mevrou dokter Lombard is aanranding. Aanranding sê ek vir jou. My arme kind in die Griekse keffie gaan mishandel. En toe sy maat sy verhelp, toe sy die kleine loeing kon sy hond op hulle. Ek gaan prostitute. Zodra as my man uit die werk uitkom, dan gaan ons reguit poliste toe. Mevrou, hier is die linkpunt wat jou seentjie so mishandel. Wie daar dit? Dit lieg jy. Kom ons vra die kinders wat gebeur het, mevrou. Meneertjie? Is dit daai sjenkie wat vir jou so geslaat het? Ja, man, dit is hy! Hy sê hy moet my kom betek, ek wil ek niks sien nie! Jou klein buik van die ek, jou jyre, jou man, ek kan het ek sterker dan my Is nou besonder. Fiets uit. Wat is jou kasie? Geen kasie nie. Ek voel sommer net goed. Nee, sommer gewonder. Vanmorgen. Bors en eiers van buit, jy wat neer, al die dinge. Is het buks? Het is goed om een kind in jou huis te hê. Kom ons sien. Ek het gedag, ek het ook iets aan my te doen. Thank you.
Sy sal het gauw gewoond raak, Bik. Niks om oor bekommerd te wees. Leer, ou was ons, en wees nou soet, hoor. Morgen vroeg kom ek jou aan. Kom, maar dis glad nie te sê dat julle kinderloos hoef te bly omdat julle nie kinders kan hê nie. Neem vir julle 'n kind aan, so gou as moontlik. Dit sal daardie leemte vul. Thank you.
Sister, roep dokter. Roep dokter Roep. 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 Dis nie my hond, die rare hond. Sy sal nooit, nooit so iets doen nie. Wat is hy brak? Lele. Sit Lele. Sien. Sien die bloed. Sien die vere. Zie je het met je eigen oor? Zie je kans om nog te strijken? Dus je stom, hè? Ik heb van die begin af niks van mij vervloekte brak gehouden, maar toen was je allemaal dik van die slimstories. En nou? En nou? Machtig. Voor zijn vrienden had je de gemante geduld. Ding is nog hier, dan schiet ik op vek! Daar kan je laat donder zijn! Ach Lille, hoe kom ik je dit gedaan? Hoe kon je dit doen? Wat kan ons nou maken? Nie, maar dis nie lekker hierso nie. En liewe Jesus, moes ek geweet het dat lelike mannes se duiwes sou gaan opeet. En liewe Jesus, ek wil tog nie hê dat 'n man is vir lelik moet doodskiet nie. En liewe Jesus,
Laat ons toch alsjeblieft veilig bij Willem hulle aankom. En Louise is ons van Tannie Susanne, sy is een goeie tannie. Amen. Donkey, back at a Texan. Come on, come on, make it snappy, Pappy. Can my pawn durables and a pocket biscuit to believe him? Dank u. Kom, Lila. Wat om, Lila? Wat om? Wat om, Lila? Wat om, Lila? Wat om, Lila? Wat om, Lila? Kamer, hy het so goed gevat. Moet ik jou gaan wijs waar ik die dooie hond gekry het? Dit was nie lelik nie. Ja, ek glo jou. Ek glo jou. Wat gaan jy doen, Hannes? Dis natuurlijk als my skuld, nie. Nee, Hannes. Dis altyd die wereldse skuld. Nooit jou skuld, nie. Het jy daar die kind op haar sterfbed vir my gegee? Vir ons gegee? Omdat sy verstaan het. Sy het vir ons een kind gegeen. Ek het nog altyd by jou gestaan, Hannes. Maar as daardie kind iets moet oorkom. As hy wou, maar sy sê nie gebyt het as oom my vriend was nie. Jy is een wakker, snap, he!
Jy weet wat jy wil, hè? En jy sal dit nog kry ook eendag. Maar hier op die wapen moet man, kan jy nie sommer enige een vertrou nie. Dit kan gevaarlik wees. Sommel gevaarlik, jong. Kijk, ek wil jou maar net wakker gemaakt. Dit kan baie koud word, jong. Baie koud. En toe die hond natuurlijk gedink, ek wil jou seer maak om jou geld vat. Soos die louwe daar in die dorp. Dis oulike hond wat jy hier is, moet man. Een baie oulike hond. Sommel enige wat honde ken, kan ons ons sien. Hy is een boevie jy, ne? Een boevie jy? Boevie jy. Dis een slim hond hierdie van jou, boetman. Baie slim. Ek het baie gesien, op die skou en op ander plekke. Ek het honde geken. Al die soorte. Maar boevie jy, hy is van die slimste, sonder die slimmes, boetman. In Holland en België gebruik die polisie hulle. Hoor jy dit lelik, jy is sommer een wat jy kool is hond nie. Jy loop van die huis al weg, hè? Nee, om eindelijk loop ek weg huis toe, na ou Willem toe. Luister, boetman. Ons weer met eers een plan maak. Die winkie kan geniepsig word hier, ons so teen klein vannag. Ek ken hier die wereld, net so bietjie die kant toe. Is daar baie lekker wachter die plek, en so baie vuur maak uit en... Sê my, boetman, het jou vanavond geëet? Nee, oom, ek het wors. Nou goed, kom nou, boetman. Hier kan een man vandaag verklein, jong. Sommere kom daar. Hier maak goed. Man, hier nie lewe nie, jong. Buks? Buks, waar was je? Is op. Bunte. Binnenland. Sommige geprint. Hier staat het. Zeg heel laag geknipt. Die hond had een business gehadel. Toen er weggeglipt. Niemand weet waar hij nou is. Maar jij hebt niet gedronken, nie? Nee. Ik kan niet gedronken, nie. Hannes. Ja, heb je nodig? Ik zal je helpen, Hannes. Voorleggen wat er is. Je kunt dus weg. Verkeer moeilijk gevaar. Die hond zal hem beschermen. Alles daar, er kom jij zal zien. Ja, misschien. Jij moet die politie aan het kennis staan. Ja, ik moet. Ga maar in het begin van die wat er is. En zal wel wit waarom. Ek dink die dokter se moeilikheid begin, omdat hy geen kinders kon hê nie. Maar nou die mens wil ook weer anders hê wat hy nie kan kry nie. Maar as dit by kinders kom... Dan praat soos iemand wat van al hierdie dinge weet. Ag man, ek praat ons nou van wat jy my vertel het. Jou om Hannes se drink weet. Het begin toe... Nou ja, jou om Hannes se drink weet begin. Toe hulle achterkom dat hulle geen kinders van hulle eie kon hê nie. Daar leid jou moeilijkheid. Nou wil hy my nie, he, omdat hy nie sy eie kinders kan kry nie. Ach, jy weet ons, dit is moeilik om baie keer groot mense te verstaan. Maar ek dink, hy het vir homself een seentjie hier gemaak. Die kind bestaan natuurlijk mos glad nie. Jy verstaan mos, dit is alles net. En nou is jy skielik daar, en jy is een rechte sientjie. Nou is hy jaloers op jou, want jy vat sy kamakama sientjie sy plek.
Dan is ek nou bly omdat ek weggaan en nie net omdat hy my hond wou doodmaak nie. Ek weet nie, Bootman. Altemits sou hy lief geword het vir jou en jy vir hom, maar hy sou verander het. Ek dink dit was net te vinnig vir hom. Mense verstaan hulle self nie. En meeste mense weet meer van ander af as van hulle self. En wie weet, miskien was hy lief vir die hond. Kijk, miskien het hy sommer net die hond voorgestoot. Kijk, hy het ons rede gesoek. Verstaan jy? Ek wil nie teruggaan nie. Ons soek maar allemaal goed, man. Ons is allemaal pelgrims. Ek sal jou help. Ek sal jou help om by jou Willem uit te kom. Dis nie so moeilik nie. En mens moet net weet hoe. En sê my, hierdie boewe jykie van jou, het hy al trein gery? Nee, oom, maar sy sal ry. Dat is stom. Môre sal ons wel 'n plan maak. Ek dink jy moet nou gaan slaap, jong. Wat 'n keer, Bootman. Wat 'n keer. Weet nie. Dis nie pyn. Dis nie wat ek wou hê. Maar dis nou weer beter. Môre pas seer. Jong, ek dink dis net hierdie blinde darm van jou. Jy moet hom al laat uithaal as jy kans kry, hoor. Kom slaap nou maar toe. Shame. Hoe gaan dit met my basiebas dan? Dis 'n lelike ding, Willem. Die klein basie het weggewerp. Bliksem! Jy lieg nie vir my bas dan! Waar is my basie nou bas dan? Op pad hierheen, maar precies waar hy nou is, weet geen mens nie. Die polisie soek en hulle het ook oor die draadloosheid gesaai. Wat is die fout nou bas dan? My basie is mos 'n goeie teen. Hy sal minstens so'n map nie wegloop nie. Dit lyk vir my dat was 'n misverstand oor die hond. Glo oor duiwe wat verskeur is.
Bix het gedog Bas Hans gaan sy hond skiet. Bas Dan, ek wil nie my hand nou relaxeer, man. Ek het mos gesê vir julle. Ek het sommer jou daai moeder geplop, Bas Dan. Ek weet, ou Willem. En ek neem notisie van jou, maar ek voer net wette uit. Dis al. Ek het hierdie ding nie verwag nie, maar van eendag kan jy seker wees. As ons die kind weer kry, gaan dinge anders wees. O ja, wragtig. Dinge sal ook anders wees, ja Bas. Die kind gaan nie weer saam nie. Hy kan na. Ek kan nie hier bly nie, ou Willem. Hoekom nie, Bas Dan? Hy moet by wit mense bly. By sy eie mense. En dan loop maar weg na hierdie oefswaarskettel toe. Wie is die mense? Hé, Bas Dan? Wie is die mense? Dat is nie een mens in die hele wereld. Nie een nie, wat al die antwoorde ken. Bas Dan, daar leem my Bas. Daar leem my Nonnie. Hulle soek hulle sy kind by my. Net by ander mens nie. Hulle praat met my. Hulle soek die antwoord by my. Hoe kan ek hulle tevreedsam maak as julle my tong en my recht wegvat? Iemand sal jou recht wegvat nie, Willem. Ek beloof jou. Daarvoor sal ek sorg. Maar ons moet eers die klein basie kry. Ons praat nou met die wind. Bas Dan, jy bent nog een boelioel. Ons sal die woord hier laat staan. Ons sal ander tyd weer saam praat. Man, al wat lief moet eet. Kos is daar vir almal, jong. Een mens steel geen kos nie. En in elk geval, die kalf is in die put. Kan ons nie probeer om by een café te kom nie? Café, Boetman? Sien jy miskien hier een café rond? En nou is dit donker. En daar is die mens jou in elk geval herken. En jou terugvat met die man toe. Help! Jou hond, hy is ook honger. Jy kan nie dat jou hond honger leen, jong.
As dit nie vir jou was nie, mond, so ek het nooit gedoen het nie so waar. Kom maar, Lela, hy sal nie ons goed skyn. Kom, Lela. Boetman. Ek jammer, oom, ek kan nie steel nie. Ek het oor die saak nagedink, Boetman. Gaan jy maar vir ons houtjies by mekaar maak, en ek sal vir die hoendertjie sorg. Dit lyk my sommer hierdie is 'n job vir 'n professional, hè? Lela, kom hier. Hou me vas e vare. Dis moeiliker hier tussen die bosse, maar dis veiliger. Jy weet die polisie sal nou na jou beginne soek, jong. Jy het nog nie besluit om terug te gaan, die boetman. Nee, oom, ek gaan na ouwe Willem. Sê my, boetman, hoe voel het nou hier, jong? Ach, nee, wat oom, dis net so nou en dan is steekie.
Willem, daar die klein basie van jou is een baas wegkrijper. Ons soek hom nog. Die klein basie is in die huis, Bas Dan. Die klein baas is baie moeg. Hij slaap. Is alles met hom reg, Willem? Die kind is bij sy huis, Bas Dan. Hoe dan anders? Laat weer dat die kind hier is. En dan, Bas? Hulle gaan nie weer my basie vat. Ons kan eindelijk nou nie keer nie, Willem. Het kan net een lelike bezigheid word. O, Willem, hy denk net aan die kind, Bas. Bas dan? Weet my geboeloog. Ek weet, he, Willem. En ek sal alles in my macht doen, dis moeilik, man. Maar die mense, hulle het nou toch self gesien. Die Bas is een polisman. En daar is die magistraat. En die Moruti. Die Moruti kent voor mij. Hij kent voor Willem. Hij weet hoe Willem is die eerlijke mens. Die goed mens. Mijn pa en die Moruti's pa het voor hem gekend. Zo. Die Moruti kent voor mij ook. Hij weet mijn mensen zijn sporen let diep. Samen die mensen van hier die plaats. Ik zal samen met hem praten. Hij zal me rekken. Want mijn kop is grijs. En hij weet, ik is nou op te jong niet. Natuurlijk niet, Willem, ons ken je toch allemaal. Natuurlijk zal hij luisteren. Maar zijn nu hier gaan praten met die predikant. Kom, wat zien wat wordt dan. Die predikant zal die kinderwelzijn roepen. Hulle zal op die zaak ingaan. Dan komt het voor die kinderhof. En moedelijk vat hulle dan die kind weg van Bas Hannes af. Dan komt die kind hier blij. Nee, Willem, dit is juist die moeilijkheid. Dan gee hulle die kind voor vreemde mensen en wie weet. Dan is het misschien erger. Hij wil Bas. Jij kan niet met Bas zijn voor vreemde mensen, zie je niet? Hij kan nou. Hij kan nou. Ik stem samen, maar zie je nou waar Jan kan het leiden? Nee, Willem. Ons wacht liever tot Bas Hannes hier komt. Dan praat ons bedaard over die zaak. Zo is groot mensen. Bedaard, zei die Bas. Bas Hannes is
Driftige man. Bas Hannes het voor mij groot geworden. Ik zal hem over mijn skoot trek als het nodig is. Hij zal naar mij luisteren. Dan moet die Bas daar wees. Omdat die Bas kan die hek voor mij openen. Ik zal tussen jullie staan, Willem. Maar eerst met ons die mensen bel. Die Bas kan zomaar die draad daar slaan. Kom. Kom hier, Bux. Die Bas heeft wel een gang. Je kunt het niet zeggen, Wiesaf. Jo. Gaan bij de eet, mijn Bas. Moet niet komen. Ik heb jouw motor weer op zien rijden. Ik heb jullie eerders verwacht. Lijkt me moos of Bux nu een plichtvader. Die is nader aan die waarheid dan wat je denkt. Bux heeft voor jou wel een groot geworden. Zijn pa ook. Ja, ik en Baskar zijn samengelopen. Ik heb Baskar zijn pa ook gekend. Dat is nog alles bij interessant. Maar wat verwacht jullie met ik nu toe? Wacht, Hannes. Geen omkant. Bas Hannes, toen ik nog het konkie was, toen was mijn pa hier in plaats wachter. Nu is ik hier in plaats wachter. Zoals Baskar op die dorp gegaan heeft, heeft mij geroepen en gezegd. O Willem, je moet mooi kijken op Bux. Nu is mijn baas en nog niet daar zo. En die eind, zoals ik daar bij mijn kaya zit, die nog niet zei komen bij mij. Ze zei, Willem, waar is die klimbas? En nu, Bas Hannes, nu zei je voor mij dat het naar zijn hier zag niet. Nee, Bas Hannes, dit heeft welkom niet zo niet. Ja, Bas. Dank je, Bas. Hannes, zeg mij nou bij je eerlijk. Wil je Bux zijn? Ja, dan onze noem mij. Susanne, ik. Dan moeten we ons vanmiddag opkaarten met elkaar spelen, ons drie. Ons is niet kinders nie. En ou Willem, hy is een besoete patriarch van die ou soort. Ja, hy is een mooi mens. En ek moet erken, hy het net bitter klein laat voel. Mens moet groot wees om klein te kan voel. Dis logies, ne? Hy het laatst gesê, selfs die mense wat jou wil ken, ken jou nie. Hy het een fout gemaakt, Hannes. Daar is meer maniere om een man te leer ken as aan sy tong. Hy is eintlik te fijn gevoelig. En jy is bang, mense kom dit achter. Bux is een kind wat van die liefde gelewe het. Hy kon die verandering nie vat nie. Och ja, daar was nou wel die misverstand oor die hond en die duiwe. Maar dinge sou nie uitgewerk het nie. Nee, sou nie.
Hij het gezegd Buk sal hom moet aanpas. Maar dat was ek wat my moes aanpas. Ek weet het nou. En dit gaan nou beter? Ja. Is dit die spanning wat my nog ry as ek onsteld raak? Onthou net een ding. As jy en ou Willem mekaar vandag na die verkeerde kant toe hark, gaan Buks daaronder lê. Handel soos 'n groot mens, Hannes. Alles is nou in die weegskaal. Ek verstaan dan. Ek sou versigtig wees. Hy wil die baas nou die groot ding vra. Praat maar, Willem. Hy wil die klimbas hê. Willem, ons het al hier al gepraat. Dit kan nie wees nie. Hou Willem wil die kind aanneem. Aanneem, dit is die woord, baas. Hy wil klimbas Bouks aanneem. Ou Willem, jy kan nie 'n wit kind aanneem nie. Maar wat van Baskaro? Ek het hom groot gemaak, het hom aangeneem. Jy was net kind, al was dit nie op papier gesit nie. Ek dink die baas verstaan nie mooi nie. Ek wil klimbas Bouks nie dat hoe my kaya vat nie. Ek sal hom hier by sy huis groot maak, soos ek Baskaro groot gemaak het. Hoekom? Hoekom wil jy dit doen? Mas Hannes, die kind sy mens is dood en hy wil nie by jou bly nie. Het moet sy haar sien na my toe geklop en hy kan hoe nie wegjaag nie. Hy vroeg haar vir my. Hy is lief voor hierdie plek. Tuurlijk. Alles recht kom, Willem. Mas Hannes, een dag sal hier ook sketsel vir Klein Bas moet verantwoord voor Bas, Karel en Oonmoe Litty. Ek weet het hier by my hart. Jy moet my jou laat help. Nee, jy moet hom weer van my geel, Willem. Jy sal nie spuit wees. Ek nou vir jou vir die eerste keer, Bas Hannes. Die ander keer, jy het hom sommer gevat. Hannes, het julle nie vir Buksie gesien nie? Wat gaan nou aan? Klimbas moet by die huis wees. Is hy nie in die huis? Nee, die hond is ook nergens te sien nie. Hy is daar ander. Die hart is reg nie. Ek sien. Ken die plikke, Willem? Ons mens ken die val, maar nie by die nacht nie. Geen mens loop daar by die nacht. Dit is die wet van hierdie plas. Is dit gevaarlik, Willem? Dit is lelike plek nog nie. Heere, wat het ek gedoen? En nou was Hannes? Ek gaan my kind soek. Ons kan nie blij staan nie. Was Hannes, jy ken hom nie die waterval nie? Ek sal jou kling Bas gaan soek. Ja, Hannes, dit sal die beste wees. Ek wil hem ken die wereld. As iemand Buks sal kry, sal het hy wees. Thank you.
Hannes, wil jy nie by die vuur kom sit nie? Dis koud hier buite. Skud in die kloof ook. Laat moet ek nog gaan. Is beter om aangepast te bly. Hoe laat is dit al? Aan de 3 uur. Jy mag gaan slaap tussen. Dat help jy ons altijd weer wakker blij. Hannes, hier is lelik. Waar is jou paasie lelik? Waar is Puks? Dis Puks uit seer gekry, Hannes, lieve heer. Hou bietjie sy Hannes, Puk. Dit is gebreek, zover ik kan vaststellen, nie, maar... Dit is de dunne darm. Dit is kritiek. Geen antibiotica, niet. Ik zal moeten opereren. Oh, machtig, Hannes. Is hij zeker? Ja, hij zal dood wees voordat ons bij het hospitaal kan komen. Maar man, moet jij snijden? Ja. Ja, ik zal moeten. Thank you.
Maar een van jullie moet van hulp halen, dadelijk. Dan, ik denk jij moet gaan. Als ons buk zo gauw is moeilijk bij het hospitaal krijgen. Maar anders zal je recht komen. Ik weet... Ik heb jou niet nou meer nodig gedaan. Suzanne en Obel, ze mij al. Maak maar gauw, Dan. En wees voorzichtig. Daar is skerwe, Willem. Maar baie seer gesond.